Hartelijk goeiemôre geloofsgemeenskap van Montana, wat een kostbare voorreg om u dan te groet vanoggend op hierdie hervormingsfees en vandaar dan dat ons uit die gereformeerde traditie vir mekaar kan sê, genade, liefde en vrede vir elkeen van u. En dit kom van God ons Hemelse Vader en ons Here Jesus Christus en die krachtige werking van God die Heilige Gees. Geliefdes, die thema vir volgende saamwees, Here, verander my. En dit is immers wat die reformatie beteken. Om te reformeer, impliseer, om gedurig te verander. Te verander al meer en meer, soos die Here Jesus sy lewe gelyk het. Om te verander nader en nader aan die beeld van die Here. Ons tekst kom volgend uit 2 Samuel hoofstuk 16 en ons gaan met mekaar saamlees daar vanaf die 5de vers tot en met die 14de vers. Maar voordat ons met mekaar saamlees volgend, kom ons sit net eers so, dan raak ons vir 'n oomblikkie stil en ons vra die Here om self volgend die woord te breek. Here, baie dankie vir die voorreg om op hierdie kostbare hervormingssondag vanuit ons gereformeerde traditie te beleef hoe u met ons as kerk en as u kinders 'n eeuwenlange pad stap. Here, wat 'n wonderlike voorreg en avontuur om hierdie reis met u die lewende God te kan meemaak. En vanoggend is dit dan ons gebed dat u ook in hierdie uur, Here, ons op hierdie reis verder sal kom onderneem. Dankie dat ons mag vra dat u sal voorgaan. Here, spreek ons, u kerk, u kinders, ons hier in die gemeente Montana, ons luister. Dit vra ons in afhanklikheid van ons hemelse Vader, met die vrymoedigheid van die Heilige Gees in ons, en in die naam van ons Here Jesus. Amen. Die thema dan, Here, verander my. Ek het dit al self gebid. Here, verander my, maak my meer geduldig. En so het ek baie mense al hoor bid, Here, verander my, maak dat ek nie so vinnig kwaad word nie. Here, verander my, maak dat ek kan vergewe. Here, verander my, maak dat ek nie so kwaad en verbitterd teenoor ander is nie. Here, verander my en gee my 'n hart van liefde en omgee. En wanneer ons hierdie gebede bid, dan bedoel ons dit opreg en eerlik. En wanneer ons dit vir die Here gee en vra, is dit ons hartsbegeerte. En tog is dit dikwels ons belewenis dat dit nie gebeur nie. Ons verander nie soos wat ons gedink het dit sou gebeur het nie. En dit laat ons met 'n bepaalde vraag, nog meer so, dit maak baie van ons moedeloos. In so mate dat 'n mens dan die vraag vra, maar is ek regtig 'n kind van die Here? Luister die Here as ek bid, hoekom verander ek dan nie? Hoekom word ek nie meer en meer soos die Here Jesus nie? Wat is dit dat maak dat die Here dan nie aan my gebed aandag gee nie, my verhoor nie? Hoekom bly ek die mens wat ek is en hoekom verander ek nie? Dit maak selfs dat ek in my geloof twyfel en vra dit. Glo ek regtig opreg? Is ek regtig dan Gods kind? En vanoggend dan dalk 'n bietjie meer lig op hierdie moeilike onderwerp. En mag dit ook met die hervormingsfees saam hande neem vanoggend, wanneer ons Gods woord nader trek en antwoorde soek. Geliefdes, ons gaan 'n antwoord waag wanneer ons vanoggend uit 2 Samuel 16 vanaf die 5de vers met mekaar saam lees. Nie die agtergrond, koning Dawid besluit om saam met sy manskappe uit Jerusalem uit weg te gaan om 'n bloedbad en konflik te vermy, want sy seun Absalom het in opstand gekom, hy wil die koningskap by sy pa oorneem.
En dan trek David en zijn manskappe uit Jerusalem uit weg. En op hierdie reis kom hulle by een sekere stad voorbij. En dan komt daar een man uit hierdie stad uit gestap. En hierdie man zijn naam is Simi. En ik gaan dit vind daar zo in vers 5. En hierdie man komt dan voor David en zijn manskappe tegemoet. En daar staan letterlijk hierdie man, Simi, sien van Gera, het geloop en gevloek. Hy het David en al sy ambtenaren en die hele volk, ja, selfs die dapper krijgsmanne links en rechts, onder die klippe gesteek. Hy het hulle met klippe gegooi. Terwijl hy loop en vloek, het Simi uitgeroep, trap, trap hier uit, jou moordenaar en jou skirk. So spreek hy dan vir David aan. En dan gaan hy selfs verder, hy sê, nou straf die Here jou vir al die moorde wat jou op Saulse geslag, toe jy koning geword het, gedoen het. Nou het die Here die koningskap aan jou seun Absalom gegee. Nou sit jy self in die ellende, omdat jy moordenaar is. En dan vers 9, een van Davidse generale, met die naam Seruja, seun van Abisai, vra toe vir koning David, waarom vloek hier die la hond, die koning? Laat ek sy kop vir hom gaan afkap. En dan antwoord koning David op die volgende manier. Hy sê, seun van Seruja, dit het niks met my of met jou te doen nie. Dit was dan die koningse antwoord. Hy vloek so, omdat die Here hom dalk beveel het om vir David te vloek. Niemand moet nou vra waarom hy dit doen nie. Verder het die koning vir al sy ambtenare en vir Abisai gesê, my eie bloedkind soek my lewe. Daarom moet julle hierdie Benjaminiet met de rus laat. En laat hem maar vloek, want miskien is dit die Here wat om die opdrag gegee het. Vers 12, miskien lê die Here op my ellende en beloon hy my met iets goeds vir vandag se vervloeking. Tot sover. Wat is die les wat ons hieruit wil leer? Die volgende. Hierdie man Simei storm op David en sy manskappe af en hy vloek hulle. Maar meer nog, hy gooi hulle somme met klippe. En dan wil hy eindelijk, sjoe, met hulle niks uit te waai nie. Hy wil nie sê, hulle moet nabij die dorp kom en toegang tot die dorp kry nie. Hy sê vir hulle, trap, trap, maak dat julle wegkom. En dan zou een jonger koning David verseker dit nie geduld het nie. Hy zou verseker somme self gegaan het en hierdie man sy kop afgekap het. Het David die recht om het te doen? Verseker, want in die Ou Testament daar in Exodus 22 vers 28 lees ons, dat daar een wet is wat sê, jy mag die Here jou God nie vloek nie, en jy mag ook nie een van sy leiers vloek nie. En daarom zou David binnen die wet opgetreed om hierdie man sy leven te neem. Maar kyk, hoe tree David op? Kalm, rustig, bedaard, diep, met onderscheidingsvermoe. David laat nie toe dat sy eie ego en eer in die pad kom nie. Nee, David gaan selfs so ver om te sê, miskien is dit die Here wat vir my iets wil sê of wil wys, deur hierdie man se optrede. David is 'n voorbeeld. Hoekom? Hoekom word hy die grootste koning in Israel? Hoekom staan hy bekend as 'n man na die hart van God? Juist omdat hy dan in situasies soos hierdie, met kalmte, diepte, met rustigheid, en met 'n stuk afhanklikheid van die Here, 'n fokus eers op die Here en nie op sy eie ego nie, beginne leef. Nou, hoe gebeur dit? Dit gebeur met tyd saam. Want u moet onthou, David word gesalf as koning toe hy 17 jaar oud is, toe hy vir Goliat om die lewe gebring het. Hy is 17 toe hy gesalf word as koning. Eers op 30-jarige ouderdom word David ingesweer as koning in Hebron. En dan, nog 7 jaar later, op 37-jarige ouderdom, word koning David gesalf in Jerusalem as koning oor die hele Israel. Dit wil sê, dit is 'n verloop van 20 jaar.
En dis hier waar ons antwoord lê. Dit het 20 jaar geneem. Dis 'n reis van Dawid met God. Dit was nie onmiddellik nie. Dit het nie gebeur op die oomblik toe hy as koning gesalf is nie. Hierdie rypheid, hierdie wysheid, hierdie diepte, hierdie kalmte, hierdie afhanklikheid van die Here het met tyd gekom. Dis deurleefde geloof, ingeoefende geloof. Geliefdes, en ek dink as mens hierdie teks mooi lees, dan moet jy verstaan dat dit dalk ons probleem is. Ons het 'n verwagting, ons het 'n persepsie, dat as ons bid en ons sê, Here verander ons, dan is dit soos 'n knoppie wat ons druk en dan wil ons hê dit moet onmiddellik gebeur. Ons is van mening, dit moet wees soos in nie vandag nie, maar gister. Want ons kan ons nie wag nie, alles moet kits wees. Daarom doen kits kos so goed. Hoe vinniger, hoe makliker, hoe beter. Ons soek 'n quick fix, dit moet nou wees. Gods woord wys vir ons deur die geskiedenis van onder andere die grootste koning, die man wat bekend staan na die hart van God, Dawid. Dit het tyd gevat. Om spesifiek te wees in Dawid se geval 20 jaar. Nog 'n voorbeeld is natuurlik iemand soos Paulus. En hier is baie interessant. Ek weet nie of jy daarvan bewus was nie. Maar nadat Paulus op die pad van Damaskus tot bekering kom, en Lukas skryf oor Paulus se lewe, moet u daarop let, dat Lukas skryf letterlik oor 14 jaar van Paulus se lewe, nadat Paulus tot bekering gekom het op die Damaskus pad, net 16 versies. En dan, die laaste 10 jaar van Paulus se lewe, oor die laaste 10 jaar skryf hy 16 hoofstukke. Wat is die implikasie? Paulus het eers in die later deel van sy bediening waarlik diepte en impak ontwikkel. Die kort en die lank, Paulus se reis met God, Paulus se saamleef met God, Paulus se saamleef met God het 'n ingeoefende, 'n deurleefde geloof ontwikkel, net soos in Dawid se geval. Daarom geliefdes, wanneer ons bid verander my, dan bedoel ons daarmee en vra ons Here, maak ons diep daarvan bewus dat hierdie nie 'n onmiddellike kits antwoord is nie. Dis 'n reis. Dis 'n pad wat ons met die Here stap. Daarom, as ons moet saamvat, om vanuit die hervormingstradisie te leef, beteken om my hand in die hand van die Here te sit en saam met hom 'n lewensreis te onderneem, 'n avontuur oor jare heen. En soos ons hierdie pad dan stap, verander die Gees van God my gees. Dit bring mee dat ek op die einde van die dag in die eerste plek nie sê, Here verander my en maak my meer geduldig nie. Dit maak dat ek op die einde van die dag kan sê, dankie Here dat U soveel geduld met my het. Dit maak dat ek nie noodwendig hoef te sê, Here verander my en maak dat ek nie so vinnig kwaad word en bitterheid teenoor ander koester nie. Maar eerder, Here dankie dat U nie vir my so vinnig kwaad word en bitterheid en kwaad teenoor my beleef en koester nie. Die fokus skuif soos in Dawid se geval dit weg van myself na die Here toe. Geliefdes, mag ons dan op hierdie hervormingsfees reformeer wanneer ons ons hand in die hand van die Here sit en 'n lewensreis onderneem. Moet dus nie vasgevang word in 'n persepsie en 'n verwagting dat 'n verhouding met die Here 'n kitsoplossing is nie en dat dit woordswarts hier en dan en nou gebeur nie. Nee,
soos enige iets wat sinvol is, vat dit tyd. 'N goeie verhouding gebeur nie in dae nie. 'N verhouding met standvastige fondasies ontwikkel oor jare. Goeie vriendskappe ontwikkel oor 'n tyd heen. En so ons verhouding met die Here dan ook. Mag ons waak daarteen dat 'n persepsie van ek druk 'n knoppie en dit gebeur onmiddellik my moedeloos laat in my geloof. Kom ons raak opgewonde om as gereformeerdes 'n lewensreis met God te onderneem. 'N lewenslange lewensreis. Mag ons beleef dat die Here ons daar naby is. Ons sit sommer net so dan bid ons saam. Here, hier gee ek my hand vir U om dan ook so te sê, tel my op dat ek sien daar's een reispore in die sand. Here, dankie vir hierdie avontuur van 'n lewensreis. Dankie dat ek met 'n ingeoefende en 'n gedeurleefde geloof U kind mag wees. Verander ons op hierdie pad. Here, waak U ons daarteen om in 'n persepsie van kits dadelik en onmiddellik te verval. Gee U dat die bose ons nie daarin met 'n strik vang nie. Dankie Here dat U ons optel en dat daar een reis spore op ons lewensreis te sien is. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Geliefdes, ontvang die seën van die Here en hierna sal daar dan 'n video wees wat op Hervorming Sondag 'n geloofsbelydenis reflekteer van verskillende mense in verskillende fases van hulle lewe waar die Here saam met hulle op reis is. Ontvang die seën van die Here. Ek, die lewende God, stap met jou 'n lewenslange pad. Ek tel jou op, daar's een reispore in die sand. My liefde, my genade is vir jou genoeg. En ek sal jou omskep en jou verander, want jy's myne. Amen. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy enige gebore seun, ons Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode en wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, ons te vrees en 'n ewige lewe. Amen. Amen. Amen.